Vandag is ons op pad om hierdie trail te stap. Ek en Sissie op ons eie. Is jy reg, Sissie? Kijk, ons begin hierdie ding. Bye! As ek reg verstaan, is die boompies wat hulle hierso plant, is die skoolkinders wat dit doen as projekte. As ek dit reg verstaan, dan kom plant hulle die boompies om terug te gee vir die natuur. So oralste hier in die paadjie af is nuwe boompies wat geplant word. There is no entrance fee. It is very safe and the hike is not that difficult.